Galasiërs 4 vers 4 sê, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur. Ons verwagtinge kan belemmer word deur die diepte van die verhouding wat ons met 'n persoon het. Hoe minder ons weet, hoe minder is ons verwagtinge. Wanneer ons 'n vreemdeling ontmoet, het ons min tot geen verwagtinge nie, aangesien ons geen gedeelde geskiedenis het waarop ons kan bou nie. Maar wanneer ons iemand goed ken, ontwikkel ons verwagtinge op grond van ons vertroudheid met sy of haar karakter en gedrag. As hy of sy aan ons verwagtinge voldoen, is ons tevrede. Indien nie, is ons teleurgestel. Maak nie saak watter geskenke ons in ons leeftyd ontvang het nie. Niemand vergelyk met die gawe van God se eniggebore seun nie. As hy die enigste geskenk is wat ooit oor ons pad gekom het, is hy meer as waarvoor ons gevra het, meer as wat ons ooit verdien en meer as wat ons ooit sal nodig hê. Hy het sy beste gegee om ons beter te leer ken. Sodra ons Jesus as verlosser bely, leer ons hom as persoon ken. Hoe meer ons sy woord bestudeer en hom in gebed en gemeenskap najaag, hoe meer vertroud raak ons met sy beloftes. Soos ons vertroudheid en geloof groei en hoe meer ons weet, hoe meer kan ons die onverwagte verwag. Abba Vader, baie dankie Here dat ons 'n verhouding met U kan hê. Dankie Here dat ons kan stap in daardie verhouding met 'n verwagting, dat ons weet, Here, dat U het soveel in stoor vir ons. Dankie, Abba Vader, vir U grootste geskenk ooit, U Seun, Jesus Christus. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.